Joni Eriksen Tada was 'n 17-jarige dogter wat in 'n visdam ingeduik het en sy kom toe agter daar's nie water in nie. Dit was te laat. Sy het haar nek gebreek en sy het vir jare op 'n reistoel gesit. En elke oggend as sy opstaan of wil opstaan, dan besef sy maar ek kan nie opstaan nie. Een, ek kan nie loop nie, maar twee, hier's 'n donker wolk van depressie en van emosies, slegte emosies rondom my. Sy ontmoet vir Jesus. En nou na 45 jaar op 'n reistoel, as sy elke oggend moet opstaan, dan sê sy: "Here, ek het nie krag om op te staan nie. Ek kan nie opstaan nie, maar my hoop is in U, want ek glo in 'n persoon van hoop, Jesus." Vandag is sy 'n motiveringsspreker terwyl sy op 'n reistoel sit. Sy's 'n skrywer en sy gee rolstoel haar organisasie vir minderbevoorregtes wat nie reistoele kan bekostig nie. Jy sien, in die moeilikste, slegste denkbare toestand is daar hoop. Die wêreld het hoop nodig. Ek en jy het hoop nodig, veral in hierdie grendeltydperk waarin ons is. Miskien is jy ook deur 'n ketting van emosies vasgebind. Miskien vrees, miskien twyfel, miskien kommer. Wat ek net weet is, die Bybel sê ons kan hoop hê. Soos wat Hebreërs 11 vers 1 sê, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Jy sien, in die woordjie hoop bestaan daar nie twyfel nie. Partykeer sal ek en jy mos sê, ons hoop dit reën môre. Ek hoop ek gaan hemel toe. Ek hoop dat ek die einde van die maand 'n salaris sal kry. As 'n mens dit sê, dan is daar 'n stukkie twyfel in. So wat die Bybel sê is, die hoop wat in Christus is, staan vas en is seker. Wil jy nie in hierdie week wat kom jou hoop tank vol maak nie? So vra vir die Heilige Gees om jou vol te maak, om jou te lei, om jou te seën, om absoluut by jou te wees, om jou oorvloediglik vol te maak van sy Gees. Maar wil jy nie asseblief ook hierdie hoop tank reinig nie? Miskien is daar so ietsie wat 'n wasigheid tussen jou en God bring. Vra dit om dit weg te vat sodat jou hoop tank skoon kan wees. En wil jy nie op jou hoop dans nie? Ek ry nou die dag by 'n plek verby waar daar 'n ou Volkswagen wrak staan en 'n paar seuns dans met 'n radio wat langs hulle staan, dans hulle op die dak van hierdie wrak. En dit sê vir my, ek kan op vandag se wrak, vandag se moeilike omstandighede, kan ek dans op die musiek van môre. Kom ons leer uit gister uit. Kom ons leef vir vandag. Maar kom ons bly hoop vir môre. Tot ons mekaar weer sien, hoop saam met my.